My broer en sister en liewe kinders, ons gaan vanmôre saam lees uit Ester hoofstuk 1 vers 1 tot 22. Voordat ons gaan saam lees, kom ons bid eers saam. Vader, wat 'n wonderlike voorreg wat ons vanmôre het om hier by mekaar te kan wees as die kinders. Baie dankie Here dat ons die voorreg het om U naam te kan aanroep as ons God en Vader. En dat ons ook weet, Jesus, dat U ons verlosser is. En Jesus, dat U ook in ons lewe betrokke wil wees deur die werking van die Heilige Gees. Maar Here, U het nie net vir ons die Heilige Gees gegee nie, Here, ons is so bevoorreg dat ons ook U woord ontvang het. En ons leef in so 'n wonderlike tyd, Vader, waar U woord op soveel verskillende maniere na ons toe kan kom. En Here, vanmôre as ons gaan stil word en gaan luister na U woord, wil ons vra Vader dat U ons ontvanklik sal maak vir dit wat ons vanmôre gaan hoor. Ja Here, kom maak dit stil in ons harte en ons gedagtes, dat ons nie sal dink aan al ons bekommernisse en vrese in die tyd waarin ons leef nie, maar dat ons vir hierdie volgende paar oomblikke net sal fokus om U woord en U boodskap ook duidelik te kan hoor. Spreek Here, ons het vanmôre kom luister. In die naam van Jesus vra ons dit. Amen. Ester 1 vers 1 tot en met vers 21. Dit was in die tyd van Ahasveros. Hy het geregeer oor 'n ryk van 127 provinsies wat gestrek het van India af tot by Kus. In die tyd toe sy troon in die vestingstad Susan was, het die derde van sy regeringsjaar het hy onthaal gegee vir al sy hoë amptenare en ander in sy diens. Die leerofficiere van Persië en Medië, die vername mense en die hoë amptenare van die provinsies was teenwoordig. By die geleentheid het die koning al sy rykdom waarmee sy koninkryk ontspog, al die pragt en praal daarvan 180 dae lank vertoon. Daarna het die koning almal in die stad Susan, groot en klein, 'n week lank in die paleistuin onthaal. Daar het wit en bloedrooi linnedoeke gehang wat met pers lintoue vas was aan silwerringe aan die marmerpilare. Verder was daar silwer en goue rusbanke op die plaveisel en vier van soort kosbare klip. Wyn is bedien in goue bekers van verskillende ontwerpe en daar was 'n oorvloed koninklike wyn soos 'n mens van 'n koning kon verwag. Op bevel van die koning is niemand gedwing om te drink nie. Hy het al sy paleisbedienis beveel om na elkeen se wens te handel. Koningin Vashti het intussen ook die vrouens onthaal in die paleis van die koning Ahasveros. Op die sewende dag, toe die koning baie vrolik was van die wyn, het hy sewe paleisbeamptes geroep: Mehaman, Beseta, Garbona, Bigta, Abagta, Setar en Karkas. Hy het hulle beveel om koningin Vashti met haar kroon op na hom toe te laat kom, sodat hy vir al die mense, al die hoë amptenare, kon wys hoe mooi sy is. Sy was 'n baie mooi vrou. Koningin Vashti het egter geweier om te kom, soos die koning haar deur sy paleisbeamptes beveel het. Toe het die koning baie kwaad geword. Hy was woedend en het raad gevra by sy adviseurs, wat geweet het hoe en wanneer om op te tree, want dit was gebruiklik dat die koning die kenners van die wet en reg sou raadpleeg. Tarsena, Setar, Admata, Tarsis, Meres, Marsena en Memikan was by die koning. Hulle was die sewe hoofamptenare van Persië en Medië wat direkte toegang tot die koning gehad het en die hoogste pos in die koninkryk beklee het. Hy vra hulle toe: "Wat moet volgens die wet gedoen word met koningin Vashti wat nie gehoorsaam was aan die bevel van die koning deur sy paleisbeamptes nie?" Toe sê Memakan vir die koning en die hoofamptenare: "Koningin Vashti het nie net teen die koning verkeerd opgetree nie, maar ook teen al die hoë amptenare en al die mans in die provinsie van die koning. Haar optrede sal bekend word by al die vrouens en sal daartoe lei dat hulle geen ontsag meer vir hulle mans het nie. Hulle sal sê koning Ahasveros het beveel dat koningin Vashti voor hom moet verskyn, maar sy het nie gekom nie. Die vooraanstaande vrouens van Persië en Medië wat van die koning se optrede gehoor het, sal dit vandag nog aan hulle mans vertel en met minagting behandel. Dit sal hulle mans woedend maak. As jy dit goed vind, vaardig 'n koninklike bevel uit en laat geskryf word in die wette van Persië en Medië, wat nie herroep kan word nie, dat Vashti nie meer voor die koning Ahasveros mag verskyn nie,
en dat hy haar as koningin vervang met iemand wat haar beter sal gedra as sy. As die bevel van die koning uitvaardig bekend word oor sy uitgestrekte koninkryk, sal elke vrou haar man, belangrik of onbelangrik, met eerbied behandel. Die koning en sy hoë amptenare het hierdie voorstel goedgevind en die koning het gedoen wat Memikan gesê het en briewe gestuur na al die provinsies, na elke provinsie in sy eie skrif en na elke volk in sy eie taal. Hierin het gestaan dat elke man baas moet wees in sy eie huis en moet optree volgens die gebruik van sy volk. Ons lees dan vanmôre net tot sover. My broer en sister en liewe kinders, Nina Smit, die baie bekende skrywer van dagstukkies, wat ek weet vrouwens baie lief is om te lees, vertel in een van haar dagstukkies wat sy skryf, een verhaal van een man en een vrou wat jarenlang al reeds getroud was, twee besonderse mense. Die man se naam was Kobus gewees en die vrou se naam was Karen gewees. Nou Karen was, as het ons in vandagse terme sal sê, sy was nou nie die mooiste onder die vrouwens gewees nie, sy was maar een redelike faal eniekie gewees. Maar Kobus was weer anders. Kobus was eintlik enige vrou se droomman gewees. Pragtig gebou, baie goeie maniere, 'n wonderlike man. En die twee was jare getroud gewees. En op 'n dag kom van Kobus se vriende en hulle sê vir hom, maar hoorie Kobus, vertel vir ons, hoe het jy aan haar gekom? Hoe het jy aan hierdie pragtige vrou gekom? Want jy vertel vir almal dat Karen is hierdie wonderlikste, uitsonderlike vrou. Vertel vir ons bietjie van hierdie ontmoeting wat julle gehad het. Toe vertel Kobus hulle die verhaal. Hulle was albei nog studente gewees en die twee kosse het 'n skakeling gehad. En tydens hierdie skakeling, soos wat dit maar die gebruik is, het studente begin kuier en gedans en ook die voggies het maar begin vloei. En later die aand, toe die voggies nou redelik gevloei het, het een van die manstudente die opmerking gemaak en gesê, hy wil asseblief vra dat hulle bietjie speelietjies moet begin speel. En onder andere het hy gesê, kom ons speel strip pouke. En almal het ingestem, behalwe Karen. Karen het opgestaan en sy het gesê, vergeet van my, ek trek nie my klere uit nie, ek vergeet nie wie ek is nie, en buitendien is dit tyd vir my om terug te gaan, koshuis toe. Natuurlik van die ander studente het hulle kop geskud en hulle kon nie verstaan dat sy so pretbederwer is nie. En van hulle het eintlik vir haar gesê, ag man, kom nou Karen, almal doen dit, kom, wees nou 'n sport en speel saam met ons. En sy het die laaste opmerking gemaak en gesê, wel, ek is nie almal nie, tot ziens. En toe sy opstaan om uitstap, het Kobus opgestaan en hy het saam met haar gestap. Hy het aangebied om haar te vergesel, terug na haar koshuis toe. En so het hulle ontmoeting begin. En tot vandag toe, jarenlang, is hierdie twee nog steeds getrou. Broers, is dit 'n pragtige verhaal. Verhaal van iemand wat nie bereid was om dit wie sy is, te verloor ter wille van ander. Nou hierdie verhaal van Karen en Kobus is 'n verhaal wat ook eintlik baie mooi aansluit by die gedeelte wat ons vanmôre saam gelees het uit Ester hoofstuk 1 vers 1 tot en met vers 22. Want in hoofstuk 1 lees ons van die koningin Vashti, 'n Persiese koningin, 'n koningin wat eintlik alles gehad het wat sy in die lewe van kon gedroom het. Maar 'n koningin wat gesê het dat sy ook sal bewaar ten alle koste dit wie sy is en dit wat sy gemaak was om te wees. Ek wil u vanmôre uitnooi, en besonder vanmôre al ons dames, al die moeders van ons gemeente, kom luister saam met my weer bietjie na hierdie verhaal vanmôre van Vashti. En kom ons kyk wat hierdie verhaal vir ons vandag kan bring. Natuurlik wanneer ons die boek Ester lees, is ons heel eerste gedagte dat ons eintlik maar fokus op Ester, die Joodse koningin wat eintlik die Jode van 'n volksmoord gespaar het. Maar kom ons gaan vanmôre en ons skuif Ester bietjie een kant. En ons kyk vanmôre net na hoofstuk 1, die verhaal van koningin Vashti. Nou as ons hierdie verhaal lees, my broer en suster, is die eerste wat ons ontmoet, die koning, die Persiese koning Ahasveros. Nou my broer en suster, Ahasveros was 'n magtige koning gewees van die Persiese Ryk. Ja, ons lees dat hy 127 stede en provinsies onder hom gehad het. Met ander woorde, dit is inderdaad 'n invloedryke man, en een man wat geweldig baie mag en gesag en ook rykdom gehad het. Ja, ons lees onder andere
dat hy het nie net een paleis gehad nie, maar dat hy drie paleise gehad. En baie kommentaarskrywers beweer ook dat dit juist die inlywing van sy nuwe paleis was toe hy hierdie groot fees vir dae aan mekaar gereël het. In die stad Susan was dit sy derde paleis. Hy het ook bekend gestaan as sy winterpaleis. Met ander woorde die plek waar hy oorwinter het, was in daardie stad Susan gewees. Nou lees ons ook dat hy was 'n koning gewees wat ook graag gespog het met wie hy was en wat hy alles gehad het. En daarom het hy al sy besittings en alles wat vertel oor sy rykdom en sy mag, het hy vir dae lank uitgestal sodat almal wat daarheen kom, dat hulle kan sien hoe magtig en hoe ryk hierdie koning is. Toch lyk dit vir my of hy ook maar 'n interessante mens was. In vandagse terme sal ons sê, baie joviale persoon, want hy het gehou van partytjies, hy het daarvan gehou om mense te ontvang en vir hulle te onthaal met rykdom en met al sy oorvloed. Maar toch besef ons ook, 'n man wat soveel mag het, is eintlik 'n baie gevaarlike man. Dan lees ons baie interessant dat op 'n stadium toe hulle fees gevier het, 7 dae aan mekaar fees gevier het, waar daar natuurlik baie wyn was, dat hy besef, maar ek het alles ten toon gestel. Ek het vir almal gewys wat is my besittings, maar as een besitting wat ek nog nie vir die mense gewys het. En daarom besluit hy, maar hy wil sy vrou, koningin Vasti, wil hy wys. En daarom gee hy die opdrag van sy ambtenaar en sê, maar bring die koningin hiernatoe, sit haar kroon op, wat ons lees, sy was 'n pragtige vrou gewees. Want jy sien, die Persiese vrouens op daai stadium het nie saam met die mans fees gevier nie. Nee, die gebruik was dat die koningin apart sou fees vier, want selfs die koningin het nie eintlik toegang tot die koning gehad nie. Daarom sou die koningin alleen voor die koning kon verskyn, as die koning haar sou uitgenooi het om voor hom te verskyn. Dit lees ons ook later in die verhaal van Ester. Maar die koning Ahasveros laat roep sy koningin, sy moet netjies geklee wees, kroon op, sy moet kom en hy wil spog teenoor al hierdie manne wat daar saam met hom kuier. Dan lees ons dat koningin was die weier. Dat sy sê nee, sy sien nie kans daarvoor nie. Ek dink waarskynlik het koning was die besef dat dit eintlik vir haar 'n groot vernedering sal word. Want ons het gelees dat hulle al reeds vir 'n paar dae reeds baie gedrink het en sy het net besluit, maar ek gaan nie soen toe gaan nie. Ek gaan nie 'n spogperd of 'n skouperd van my man wees nie. Want dit gaan vir my as vrou, gaan dit 'n vernederende geleentheid wees. Sy is immers beeldskoon, en sy wil dit graag ook so behou. My broer en sister, ons kan onsself maar vanmôre in haar posisie indink. En dan vir jouself die vraag vra, sou jy gegaan het? Want my broer en sister, dit sou nogal 'n groot implikasie gehad het, die feit dat sy geweier het, om na die koning se bevel te gehoorsaam. Want dit sou kon beteken het, my broer en sister, dat sy 'n prys het wat sy moet betaal. Want sy verloor nie net haar koningskap nie. O, hier hardloop hierdie ding nou weer myle vooruit. Sy verloor nie alleen haar koningskap nie, maar sy verloor al haar rykdom en sy verloor al haar status. Sy verloor haar aansien. Maar ten spyte van dit alles besluit hierdie koningin, nee, sy gaan nie na die koning toe nie. Kan ek vir 'n oomblik, my broer en sister, terugkom na vandag? En kan ek vanoggend in besonder met al die dames in ons gemeente, jonk en oud, jong dogters, met elke vroulike geslag in hierdie gemeente, in hierdie erediens, bietjie praat. Ons leef nog steeds in 'n tyd waar daar eintlik geweldig baie diskriminasie teenoor vrouens is. Ja, ons leef in 'n tyd, my broer en suster, waar daar ook nog steeds baie kulture is, wat eintlik maar die vrou wees op 'n baie negatiewe noot plaas. Binne in kulture wat die vrou maar ook nog vandag nog steeds gesien word, as maar eintlik net 'n besitting. Besitting wat jy as man, of jy as hoof van jou huis besit, en jy kan met haar maak, net soos wat jy wil, omdat sy maar bloot vir jou 'n besitting is. Sy ervaar dit vandag nog steeds, dat daar baie emosionele, ja, fisiese manipulasie is. Vrouens wat vandag nog steeds mishandel word, as gevolg omdat hulle gesien word bloot as die swakkere geslag, een wat 'n besitting is van iemand anders. En dan as ons so 'n bietjie gaan kyk na die media, dan sien ons dat dit ook vandag baie anders is. Want ons sien in die media, my broer en suster, hoe dat die vroulike liggaam met geweldig disrespek hanteer word. Dat die vroulike liggaam 'n blote liggaam is waarmee daar produkte vir jou verkoop word, verkieslik met so min as moontlik kleding. Gaan kyk maar na ons advertensiewêreld, gaan kyk maar na die filmsterre.
Daarom sien ons dat daar 'n geweldige disrespek eintlik nog steeds in vandag se lewe is teenoor die vrou. Maar buiten dit sien ons ook dat ook ons jong dogters almal nog steeds op soek is na daardie Prins Charming. Ja, na daardie een wat jou hart sou kon steel, die ruiter op die wit perd wat vir jou vra dat jy alles in jou lewe sal opoffer as jy net saam met hom sal wees. En op so 'n manier word ons vrouens eintlik minderwaardig beskou. In ons eie kultuur tot vandag toe nog. My broer en suster, en nou is die vraag, is dit die posisie wat die vrou bekleë? Hierdie minderwaardige posisie. Ja, koningin was die besluit, sy gaan nie na haar man toe nie. Ja, sy weier om voor die koning te verskyn. Want sy gaan nie 'n slaaf word van die kultuur van daardie tyd, om bloot maar net 'n instrument of 'n eiendom, 'n stuk besitting te wees nie. En daarom weier sy om aan die koning se bevel gehoor te gee. Natuurlik, soos het ons weet, sou dit slegte gevolge vir haar ingehou het. Dan lees ons, my broer en suster, in vers 16 tot 18, koningin Vasti het nie teen die koning verkeerd alleen opgetree nie, maar ook teen al die hoë amptenare en al die mense in die provinsie van die koning. Haar optrede sal bekend word by al die vrouens en sal daartoe lei dat hulle geen ontzag meer vir hulle mans het nie. Hulle sal sê, koning Ahasveros het veel dat die koningin was die voor hom moet verskyn, maar sy het nie gekom nie. Die vooraanstaande vrouens van Persie en Media wat van die koningin se optrede gehoor het, sal dit vandag nog aan hulle mans vertel en hulle met minagting behandel. Dit sal die mans woedend maak. So, my broer en suster, word die koning gelei om 'n besluit te neem. Ja, om 'n besluit te neem om te sê dat in al die koninkryke waar hy regeer, dat die man die baas is, as ek het so kan uitdruk. Dat hy die een is wat sy vrou as te ware met 'n ysterfys moet regeer, en dat sy hom nie mag teëstaan, maak nie saak wat die eise is, wat hy ook al aan haar stel nie, want hy is in beheer. Die hartseer is, koningin was die, verloor alles. Ja, sy verloor haar troon, sy verloor haar rykdom, sy verloor haar roem, sy verloor die titel wat bekend sou staan is dat sy die koningin van hierdie magtige Persiese koning was. Sy verloor alles. Maar een ding het sy nie verloor nie. Koning Vasti het nie verloor wie sy is nie. Dit het sy behou. Van haar het ons nooit weer in die Bybel verder gelees nie. Ons weet nie wat van haar geword het nie. Maar een ding weet ons, sy het behou dit wie sy is. Die vrouens wat ek vermoor het, die vraag vra, wat is die boodskap wat koningin was die vandag vir jou, wat vrou is in die jaar 2017? Wat sy boodskap bring hierdie verhaal vir my en vir jou? En ek dink ons kan dit saamvat deur te sê, moenie prys gee dit wie jy is nie. Want ek wil vermoor vir elke vrou en elke dogter in hierdie gemeente sê, God het jou gemaak en God het jou uniek gemaak. Jy is vrou. Ja, jy is anders as 'n man. En behou daai uniekheid wat God in jou gemaak het. Moenie dit prys gee ter wille van die druk van 'n samelewing. Maar meer as dit, Christus het jou kom nuut maak. Met ander woorde, Christus het jou as vrou ook 'n nuwe mens kom maak om 'n nuwe lewe te leef met nuwe norme, nuwe waardes. Dat jy nie meer nodig het om 'n slaaf van 'n ander te wees nie. Maar dat jy met eerbied en respek sal optree, soos wat God van 'n godsvreesende vrou ook verwag. Maar dat jy nie sal verloor dit wie jy is nie, en dat jy nie bereid sal wees om opofferings te maak en so jouself in die proses te verloor. Môre wil ek vir al die vrouens sê, dames, wees versigtig. Wees versigtig vir die leuns en die leebeloftes wat hierdie wêreld vir jou inhou. En vir julle jong dogters wil ek sê, wees versigtig wat jy alles bereid is om op te offer ter wille van daardie persoon wat dalk op 'n oomblik vir jou lyk dat hy is die uitverkorene in jou lewe. Moenie opoffer wat God jou gemaak het en moenie jou uniekheid verloor nie. Ja, behou jou uniekheid ten spyte daarvan dat jy dalk deur 'n samelewing nie aanvaar gaan word. En dit is so, om vrou te wees soos wat die Here jou gemaak het, gaan 'n opoffering nie. Dit gaan dalk beteken dat jy uitgejou gaan word as die pretbederwer.
dat jy dalk uitgehou gaan word as die een wat preets is en die een wat 'n kloosterkoek is. Maar weet jy, behou eerder dit wie jy is en wie God jou gemaak het om te wees, as om agter die leë beloftes van hierdie wêreld aan te hardloop. Ek weet ons spot altyd daaroor. Ek sê altyd ek het altyd getrou omdat sy vir my die maan en die sterre beloof het. Ja, ek het eintlik maar vir haar gevra omdat ek dit vir haar beloof het. Ons kan nie vir julle die maan en die sterre gee nie. Daarom moet jouself nie verloor ten koste van leë beloftes nie. Maar weet jy my broer en suster, vanmôre dink ek het ek ook 'n boodskap vir al die manne in hierdie gemeente. Want ek dink hierdie verhaal van Wasti het 'n boodskap en nou eintlik 'n opdrag vir elkeen van ons. En ek wil hê jy moet vanmôre kyk na die vrou wat die Here vir jou gegee het, my broer. Ek wil hê jy moet vermoere dink aan jou eie ma, jy moet dink aan jou skoonma. Ek wil hê jy moet vermoere dink aan daai vriendinnetjie by die skool met wie jy graag 'n verhouding wil hê of met wie jy dalk op hierdie stadium 'n verhouding het. En dan vra jy vermoere vir jouself die volgende vraag af. Onthou, God het haar gemaak. Sy behoort nie aan jou. Sy behoort aan God. Sy is God se eiendom. En onthou, God het haar anders gemaak, met 'n sagtheid en met 'n uniekheid. Dan moet jy vir jouself die vraag vra, maar die eise wat ek aan hierdie persoon stel, is dit billik? Tree ek teenoor hierdie persoon so op dat mense iets oor my verhouding wat ek as man met die Here het, sal kan raaksien in die manier hoe ek teenoor my vrou of teenoor my vriendin, teenoor my ma of my skoonma optree? Sê dit iets van my verhouding met die Here? En is my vereistes, dit wat ek aan my vrou stel, is dit billik? Is dit regverdig? My broers, ek is so bang ons is die haasvierosse van 2017. Wat jou vrou en jou geliefdes maar bloot sien, as maar net 'n stukkie van jou besit. Wat jy kan manipuleer, wat jy kan misbruik, wat jy dink jy besit, daardie persoon. Die broer en suster, ek wil afsluit. Vanmôre wil ek vir die vrouens sê, vir oud en jong, moenie jouself prysgee. Moenie jou uniekheid verloor. Jy is beeldskoon. Moenie dat die wêreld met sy leuns en die advertensiewese van almal wat mooi maar is en absoluut wonderlik gebou is, moet nie laat hulle jou mislei nie, dis leuns. Wees net wie jy is. Moet ons aanvaar jou vir wie jy is. Daarom moenie wie jy is verloor in koste van 'n wêreld. Dis nie die moeite werd. En broers, kom ons waardeer die vrouens wat die Here vir ons gee. Kom ons respekteer hulle. Kom ons behandel hulle en hanteer hulle soos wat jy self behandel sal word. Moet jy self in jou lewe hanteer sal word.